gay. Die brief. Sê, ek is reg. Die brief in my speelkas laai, sal ek hoop vir en na jare wil lees. Geskryf deur iemand na in my hart, hy was immers my broer gewees. Soveel jare het verloop, tyd het die blaaie geel verbleik, die punte daarvan is nou verweer, hoeveel anders het dit dan gelyk? Kom kuier by my, ek verlang so baie na jou. Dis eensaam hier waar ek nou woon, so ver van my kinders en vrou. Van die winter van al weggaan, het een wrang smaak nagelaat, dat selfs my vioolse klanke nie vandag met my wil praat. Uit sy hart uitgestort in hierdie brief, geweet sy broer sou verstaan, het hy maar 'n bietjie nader gewoon, sou hy onverwyld na hom toe gaan. Maar so lees ek vandag weer hierdie brief, wat ek 40 jaar gelede ontvang het. Hoe graag sou ek vir hom wou sê, hoe baie ek na hom verlang het. Kom kuier by my, ek verlang so baie na jou. Dis eensaam hier waar ek nou woon, so ver van my kinders en vrou. Van die winter van al weggaan, het een wrang smaak nagelaat, dat selfs my vioolse klanke nie vandag met my wil praat. Dit voel asof my kamermure wil toevou rondom my, toch hoop ek om met hierdie brief vertroosting vir my siel te kry.